lifted high, a banner that flies across this land, that all men might see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high, a banner that flies across this land, that all men might see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus lifted high, a banner that flies across this land, that all men might see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. Step by step we're moving forward, little by little taking ground. Every prayer a powerful weapon, strongholds come tumbling down and down and down and down. Ik denk 8 jaar. Wat 'n invloed het hy op jou lewe gehad? Eers was dit wild en rof, maar die man het vir my gebid. Alright, so jy ken vir Esri van sy breed daar en alles. Nee, ek ken hom nie van daai tyd af nie. Nee, ek het hom seker daarna geontmoet. Kort nadat hulle tot bekering gekom het, het ek hom ontmoet. Ja, Jy ry vir watter klub? Wild Eagles. Wat jy vir Esri ontmoet? In my werkswinkel. Hy het met my kom beklei, omdat sy kar nie reg was nie. Alright, en hoe lank is jy nou al in die klub? Jy die undercover? 2 jaar. Interessante vraag. Hoeveel siele dink jy het julle al gered? Hoeveel mense het julle beïnvloed? Dis moeilik om te sê, maar baie kere ou kry die kans om die hand van die Here te sien werk. En ja, ons het al gesien dat mense tot bekering kom, maar hoeveel presies dit is, het ek nie 'n idee nie, maar ek weet ons het daar het definitief 'n paar al hulle harte vir die Here gegee, aan wie ons kon sien wat ons aangewerk het, ja. Ek kan ook sien Esri het baie met saadjies gesaai en hy was baie keer op die regte plek as mense ongelukkig gemaak het. So. Dis so. Wil jy nie nog 'n chippy? Nee, is okay. Jy kan nog kry, nee, baie lekker. Okay, nou moet jy nog 'n vraag antwoord. Sout opgesit. Alright, hoe het jy die deure oopgegaan vir die kerk? Ek weet nie idee hoe dit gebeur het nie. Wat gebeur het is, ons het al lankal, ons het gewoonlik elke naweek het ons gaan bid in die berge. En ons het ook nie net gebid in die berge nie, ons so langs die rivier ook. Ons het nie eens 'n plek gehad om te bid nie. En toe sê die pastoor van ons kerk vir ons, ons kan hierso bid. Toe begin ons hier tot bid, ons 3 keer 'n week hier in die gebou gebid, hier in hierdie koffiekroeg. En een oggend, toe bied hy ons die saal aan. Ons het lankal daarvoor gebid, maar hy het dit nie geweet nie, die pastoor het nie daarvan, en ook ons dagbestuur het nie daarvan geweet nie. En toe een oggend, toe kom hy en hy bied dit vir ons aan. En eintlik weet ons hoe dit gewerk het. Jesus het vir ons die gebou gegee. Net ons pastoor het dit nie geweet op daai stadium. So ja, dit is die eerste antwoord op gebed. Askes? Van waar af ken jy vir Esri? Voor Esri. Maar ik is eigenlijk nog niet samen in de span. Ja, so ik moet nog allemaal hier keer nog eigenlijk. Maar die rijden was lekker. Ik heb de regen niet. Dat was mijn eerste keer. En Oké, en wat 'n klap ry jy? samen met de Calving. Ja, hoe het julle gehoor van die dag en hoe ken julle vir Esri? Esri het vir ons vorige voorsitter Wynand Smit gebel
en vertel en toe het hy ons maar gekontak en 'n paar van ons lede bymekaar gekry. Nou is ons hier. En geef my, maar wat is jou naam? En jy My naam is Anton Bellingen. ry vir die Goldwings. Ek ry vir die Goldwings, ja. Al hoe lank? Maar so afgelope 4 jaar. Dis Esri se jongste dogter, né? Oudste dogter. Ag, middelste, vergewe my. En sy ry 'n Kawasaki ZZR 400. En haar bynaam is ZZR en Esri is baie lief vir haar. Esri se jongste dogter. En soos haar pa is hy baie lief vir Suzuki's en ja, en ag, wat kan my sê? Haar bynaam is Baby Milan. Baby Milan is ook baie lief vir haar pa, hoop ek, né? In die huis, ja? Interessant is alweer, Esri was deel van die Breeds, hy was die president. Dit is 'n hektiek rowwe klap geweest en hy het Biker Church toe gegaan. By Pastor Paul. Ja. Ja. En ek dink George Liam het hom in die crowd uitgesonder en Esri het tot bekering gekom. Hy het 'n afspraak gehad met God en dit was 2000. En van 2000 af tot nou het hy 'n lang pad gestap, 4 ure elke dag geleer. Hy is nou pastoor Okay. en dis sy ministry. Okay. Hy het 'n baie groot invloed op al die bikers wat ek ken. So hoe groot is die congregation op die oomblik? Ek weet nie, ons gaan vandag sien, dis die begin. Okay, is dit die begin. Vandag is die begin. So gaan hulle diens hou alles nog? Ja, gaan 'n diens hou, standvideo oor bikers en oor rallies en dit gaan lekker wees. Dit gaan 'n party wees. Dis staan ons nou by Ruggie. Goeie vriend van Esri, hoop ek. Vertel my, hoe ken jy vir Esri en al daai dinge? Man, dit gaan baie lank wees as ek begin praat, hoor, want ek ken vir Esri van klein dag af al. So hy nog in sy donker dae. Vertel ons eens skande. Nee, wat is dis goed wat die verlede hou. Is verby dit gelewe en is klaar. Ja, ek kom ook van die Parel af, as ek van Parel gym op skool gewees en ons het maar so motorbike gery van klein dag af. Op af in die straat op die agterwiele en vir die sentral gesit op die stoep en gekuier en daai dae is ou verby. So dit is maar so deur. Ek het hom eintlik baie lank lank gesien op 'n call en toe het ons mekaar weer raakgeloop by 'n motorbike rally en so ek hy weer die toue opgetel en toe ek hom sien as hy goed en ek is ook te goed op baie stadium en dis dit is die twee goede by mekaar. Ja. En dis waarvoor ons mekaar ken. Wonderlik. Esri van waar? Al die jare van voor die 70 jaar aan ons motorbikes gery in die Parel. Ons het 'n klap gehad dat die Parel Rock City Riders. Vertel ons 'n bietjie meer. Ek stel belang. Toen was los dit man. Maar jy het gesê dis die Parel, wat? Parel se Rock City Riders. Is julle ook van die manne wat beinsloof uitgejaag het, dan kyk wie die vinnigste kan onderkom. Ja, was die fietsie nie so vinnig geweest, maar ons het ook uitgekom. Dis een van die Esri se ou vriende wat vir sy klap gery het, Benny. Benny en sy vrou en sy 2 kinders. Hulle het vir Esri baie wonderlik ondersteun toe hy sy ongeluk gehad het, ek dink 3 jaar terug in die hospitaal en is goed. Alright, dis Karen. Karen, kom hier so, Karen. Nee, gaan weg. Vertel ons iets van Esri, enigiets van Esri. Hoe julle mekaar ontmoet het of iets in daai lyn. Op die Freedom het hy die games gedoen. Alright, 'n getuienis oor Esri of hoe julle? Oor Esri, ek sien die Here doen wonders in sy lewe op hierdie stadium. Alright, en julle gaan die kerk ondersteun, hè? Ja. Van die pastore van die Biker Church. Nou Mike, gaan dit? How are you? Mike, tell us something about our Esri. Ooh, Esri. Anything. What a man. Well, I knew Esri when he was still a bit of a wild guy in the world. And without letting his secrets out the bag, which he'd rather, it's his testimony. I'm not a testimony stealer, but Esri was sat in our church the night that George first preached there before he came to us after Andre and Louise's death. And that night Esri was sat there and George looked at him in his sermon and he said to him, God's talking to you, he's calling on your life. Well, here's the evidence of a life called, and I just praise God for the for the wonderful fellowship that I've had with Esri in the years gone by. 6 years so far, né? 6 years since Esri's start. Alright, dis is nou by die CMA's, een van die dekiaan.
Deacons, Eugene. Eugene, vertel ons iets van jezelf en van Esri. Yes, jy weet, het is maar interessant, Esri. As ek aan hom dink, ek baie aan hom gedink vandag. Die dae toe ons nog, voor sy ma was, ons nog Kingdom Riders was, hoe ons vir Esri gebid het. En hy is vir my net 'n totale wonderwerk, jy weet, die manier wat hy uit sy lewenstyl gekom het, by ons ingeval het, 'n pad met ons gestap het, en natuurlik dan op sy eie aangegaan het, jy weet, en hoe hy net groei. Ek meen, ek is opgewonde oor my boetie, want hy is regtig vir my 'n voorbeeld. En ek raak baie keer so 'n bietjie moedeloos as ek dink aan die bikers wat nie wil inval by ons nie, wat op hulle manier vashou. En as ek na Esri kyk, dan dink ek, hulle kan nie 'n beter voorbeeld kry nie. So dis bly die besluit bly by hulle, maar ek kan maar net sê, ons hou aan, en ons hou aan, ons bid vir die ouens, ons werk onder hulle, julle weet ons maar hoe ons werk. En ja, ek is baie opgewonde oor wat julle hier se doen vandag. Dis regtig 'n groot werk, en ek glo die Here gaan vir julle ryklik seën hierso. Ja, en as ek reg onthou het Esri, toe in die kerk gaan sit het hy drugs gebruik. Hy het baie drugs, en na hulle vir hom gebid het hy uitgestap, en hy het net nooit weer, hy het nie onttrekkingssimptome gehad, niks, net nooit weer gebruik nie. Ja, hy is 'n absolute wonderwerk, want hy het my vertel agterna, hoeveel het hy gebruik. Jy weet, hy het gerook en pille ingesit gelyktydig, en hy het nooit weer daarna. So dit is 'n absolute wonderwerk. Sy lewe is 'n wonderwerk, absoluut. Prys die Here, reg. Thanks bro. Ja, nee man, kyk Esri, dis die regte ding wat hy doen, en ons bid saam met hom, en ons ondersteun hom, en is reg, ons is bly. Julle is ledemate, né? Ons weet nog nie, ons gaan uitvind dat die kanse is daar, ja. Alright, okay, goed gaan. Dis Pieter, ek ken jy eintlik vir jou, vertel my iets van jouself en hoe jy vir Esri ken. Ek is deel van die klub. Ja, undercover? Ja. En nog een van die nuwe manne. Ek het nou nog nie daai, hoe sê jy, daai wannabe opgekry nie. Maar ja, hy moet nog opkom, en dit is lekker om deel van die klub te wees, deel van AGS te wees. Hoe het jy betrokke geraak? Uit die AGS uit. Esri is in die kerk in die diens, en ek het saam met hom theologiese besigheid saam hulle, en toe het ons saam begin werk, en ja, toe begin hy daarvan af saam. Dis goed. Right, gelede maat, Nicole, 'n wheelie koning, 'n stoppie koning en 'n stoutgat. Nicole, hoe ken jy vir Esri? Van rallies af, al jare lang. 5 jaar, 6 jaar? Zoals ik 10 jaar. Wat is jou indruk van Esri? Goeie mens geworden. Ja, dis reg. Ook 'n groot vriend van Esri. Luister. Oeps, sorry. Wat ek aan by jou julle. Zeg dit so. Hoe ken jy vir Esri? Esri, maar het moet so deur die rallies en so aan. Jou indruk van hom? Indruk? Vir 'n man wat sy lewe omgedraai het, dink ek is dit seker 'n aansporing vir almal van ons, nee. Ek self ook wat ek nou so 'n bietjie short gekom het op die teer en so aan. Ervaar ou maar die Here se krag op baie stadium. Is net jammer dat ou nou so iets in jou lewe moet kry voor jy nou besef maar eintlik werklik hoe kragtig hy eintlik maar is nie. Maar ja, dit is maar soos ou nou aangaan. Amen. Alright, en hier staan ons nou by die berugte en famous Esri Milan. Wonderlike man, het 'n groot invloed op my lewe ook gehad. En Esri, vertel ons 'n bietjie van jou geskiedenis tot nou. Ja, dit is vir my lekker om hier te kan staan. Dit is vir my lekker om te kan sien dat julle hier is. Dit is vir my lekker om te kan sien dat my vriende in biking my support vandag. Ek is Esri Milan, ek het vir die Breeds gery, ek was hulle president gewees vir baie jare. Tot bekering gekom, die Here het 'n calling op my lewe gesit. Ek het gaan studeer, 5 jaar studeer, my teologie klaar gemaak, gaan basies 'n bikerskerk oopmaak, iets 'n bietjie layback, iets lekker radical vir jong mense, vir bikers, iets nie 'n nie tradisionele kerk oopmaak. So ja, dit is wat ons vandag hier gaan doen, en ja, as die Here hier is, dan mag alles met ons goed gaan. En iemand het my nou net gevra, hoeveel lede gaan die kerk hê? Wat is jou gedagte? Ja, ek dink as die Here 'n deur oopgemaak het, dan kan nie geen mens hom toemaak nie. So ja, dit is my wens dat die hele Suid-Afrika sal kan hoor dat ons baie lede sal wil hê, en ons sê vir die Here nou al dankie vir al die lede wat hy gaan stuur, en vir al die wonderlike werk wat hy ook in al die geestelike kante van biking in Suid-Afrika vir ons gaan doen. Jy sê namens almal wil ek ook net vir jou dankie sê, vir alles wat jy vir ons beteken het in biking. Ons wil nou net ons geestelike paal as pastoor van hierdie gemeenskap om die oefening vir ons te doen. En pastoor Teens, hy is so lekker om as die jongen op Teens sê,
En ek wil hê ons welkom wees tussen ons en ons gemaklik wees tussen ons vandag. Dis dit. Baie dankie Esri. Baie welkom aan elkeen van julle. Ons is so bly julle is hier en ek vertrou dat dit vandag 'n besondere dag gaan wees. Dis die launch van die Biker Church en ek glo daar's 'n geweldige groot deur ook in 'n geesdimensie wat oopgemaak word vanmiddag. En ek is so opgewonde in my gees van dit wat gaan gebeur. Ek wil maar soos die geloof lewe en sê ek roep die dinge wat nie bestaan nie asof dit bestaan. So ons sien nog nie die goed nie, maar ons weet wat gaan gebeur. Ons weet wat nog gaan volg en waar die Here werk, kan ons kragtige dinge verwag. Daar's 'n mooi vertaling van Jakobus wat hy sê die gebed van die regverdige het groot krag. Nou die Chinese vertaling sê die gebed van die regverdige het geweldige gevolge. Nou ek glo dat hierdie bediening geweldige gevolge in mense se lewens sal hê en dat daar regtig dinge sal gebeur wat nie net oppervlakkig sal wees nie, maar wat diep sal insny daar in mense se gees waar niemand kan bykom. Selfs daar's baie dokters wat die liggaam kan dokter. Daar's baie sielkundiges wat by jou gedagtes en jou denke kan uitkom. Maar daar's vanmiddag een geeskundige, dis die Heilige Gees wat diep in ons gees kan bykom. En ek bid so dat hierdie bediening ons gees sal oopmaak en dat die Heilige Gees regtig met ons sal werk en ons sal vorm en maak soos wat hy ons wil hê. En ek wil vir elkeen van julle sê baie welkom. Nou Esri sal meer sê van wat in die toekoms gaan gebeur en wat hulle beplan vir die toekoms. Ek wil nie veel van dit sê nie. Maar ek wonder as ons miskien dalk net ek weet nie of julle almal mekaar ken nie. Ek twyfel want ek ken bitter min van julle. Nou ek wil hê ons moet opstaan, mekaar 'n bietjie lekker groet en sê